Die kun je listing al. Die stengel van die dicutile plant. Die plant het een stengel, zodat sy blare hoog bo die grond uitgedra kan word vir maximum fotosynthese. Tweedens, die plant se stengel dra sy blomme hoog bo die grond uit, laat bye dit kan sien en makkeliker kan bestuif. Derdens, die stengel vervoer water en mineraalsoute opwaarts vir die plant. Die rangskikking van die plantweefsel in die stengel verskil van die rangskikking van die wortel se weefsel. En dit is omdat die stengel ander funksies het wat dit moet verrig as die wortels. Die stengel is aan die buitenkant met 'n epidermale laag wat deurskynend is bedek. Dit laat sonlig deur vir fotosintese. Die epidermale laag skei wasagtige cuticula af. Die cuticula verhoed waterverlies vir albei woestynplante. Op die stengel se epidermis kom daar gespesialiseerde trigome voor, meersellige hare wat sonlig wegweerkaats. En dit skei ook partykeer 'n taai stof af wat insekte verhoed om die stengel te vreet. Dus wat is die funksies van die stengel? Die epidermis beskerm die stengel. Die cuticula verminder waterverlies. Die trigome help om insekte en herbivore weg te hou van die plant af, want en dit weerkaats ook sonlig weg die trigome, so die plant nie stik en brand nie. Die cortex. Die cortex volg op die epidermis. Het bestaan uit parenkiem en kolenkiem selle. Partykeer het hierdie parenkiem selle kloroplaste in en dan noem ons het kloroenkiem selle. Dit help met fotosintese by jong groenstingeltjies. Die selle van die cortex stoor water en partykeer stysel in die vorm van amylose. Die kolenkiem selle gee stewigheid aan die binneste vaat bondels wat hulle moet beskerm. Die endodermis. Die endodermis kom aan die buitenste deel van die vaat bondel voor. Dit is 'n paar cella breed en bestaan uit sklerenkiem vesel. Ons kry partykeer dat ons het 'n setmeelskede noem. Dit kan dus stysel vir die plant stoor. Dit beskerm ook die vaatbondel en ons noem dit in party van die slides 'n perisikel kappietjie. Die vaatbondels. Die vaatbondels kom tussen die cortex en die murg voor en is in 'n kring gerangskik by die stengel. Die xylem is aan die buitekant van die vaatbondel. Die xylem is aan die binnekant van die vaatbondel, naaste aan die murg en die phloem aan die buitekant. Die vaatbondel lyk soos eiers. Parenkiemselle wat mekaar afwissel tussen die vaatbondels noem ons murgstrale. In die vaatbondel is daar 'n kambium. Dit help met sekondêre dikte groei. Na boontoe vorm dit phloem en na ondertoe vorm dit xylem. Ons noem dit is 'n fasikulêre vaatkambium. Daaroor noem ons hierdie 'n geslote vaatbondel wat dikte groei kan ondergaan. Dis help die interfasikulêre kambium met dikte groei en kan 'n stengel baie dik word. Hierdie weergawe wat jy hier sien is die deursnit van 'n dicutile stengel wat deur Eocene gekleur is. Net om vir jou te wys, die vaatbondels sit in 'n kring gerangskik.
Nie soos by die wortel in 'n X-vorm nie. Die vaatweefsel is tussen hierdie kring gerangskik. In die middel is daar murg. Jy hoef nie hierdie skets in 'n eksamen te kan teken nie. Die volgende skets is 'n monokotiele stingel. Hier is die vaatbondels versprei deur die grondweefsel. Dit is ook nie vir die eksamen skets vermoë nodig nie. Jy moet net weet die monokotiele stingel is by gras en riete en dit het nie dikte groei nie. Die skets wat 'n lyndiagram is van die dwarsdeursnit deur 'n dikotiele stingel is vir die eksamen nodig. Vat 'n passer en teken hierdie skets af en leer hom. Aan die buitekant is daar die trigome. Onder dit is daar 'n cuticula. Dan kry ons die wasagtige laagie cuticula wat beskerm die epidermis. Onder die epidermis is daar 'n hypodermis en dit grens aan die parenkimatiese korteks. Dan kom die vaatbondels in 'n kring gerangskik. As ons hierdie vaatbondels vergroot, dan lyk dit so. Aan die bokant het elke een 'n perisikel kappietjie. Dan is daar vloeiem wat onder dit voorkom, 'n fasikulêre kambium en xilium. Dit is hoe elkeen van hierdie eiervormige vaatbondels lyk. As ons hom vergroot, lyk dit so. Aan die onderkant kom die xilium voor, in die middel daar kambium, aan die bokant van dit die vloeiem en heel bo die perisikel kappietjie. Hierdie is net om vir jou te wys hoe verskil die stingel van die wortel. Die stingel kry ons dus dat al die vaatweefsel soos die xilium in 'n X-vorm gerangskik is, terwyl by die wortel, soos ek nou vir jou aangedui het, dit in eiervormige rangskikking is. Die funksies van die stingel ter afsluiting. Dit vervoer water en opgeloste minerale en partykeer stysels en suiker. Dit ondersteun dus blomme, vrugte en blare en hou dit in die regte posisie vir maksimum fotosintese, bestuiving en verspreiding van vrugte en is 'n stoorplek vir voedingsstowwe.